So voor ons by die sport kom net vinnig News 24 sien ek ons het gewonder oor die meneer X en hulle het vir Nafees Modak gearresteer. So dit is maar hy's baie bekend in die onderwêreld en kom heeltyd weg met al sy nou Peter bly ook in 'n hotel. So dit is die naam en dit is nou bevestig. Weet nie of hy meneer X is nie, maar hy sal maar sien. Maar dankie tog. Maar nou sporttyd. Jacques Erasmus, baie welkom weer eens. Goeiemôre julle. Ek het spesiaal vandag vir julle biltongie gebring. Nooit. Dit is nie hondebiltong nie, is regte biltong, is wildsbiltong. Ek weet nie wat se diere daar alles in is nie, want my broer skiet alles wat loop. Is dit regtig ons bring? Ja, dis regtig. Goed dit ja. Goed dit ja. Julle kan jy kan nie sport, jy kan nie 'n sport naweek genoem nou nie vir die kat gee nie. Nee, geniet die katjie. Jy kan nie 'n sport naweek begin sonder biltong nie, natuurlik nie. Ja, so ek so bly jy's 'n vegetariër. dit van net vir sê, net vir die mense net weet, Jacques is 'n radioomroep hier by Groot FM 90.5 en ook op kyk net met kom ons praat daaroor, maar ook ons sportpersoon. Ja. En jou lys is op 'n ander plek hier by my. Begin ons met Australiese cricket. Ja, ons begin met die Australiese cricket probleem wat hulle nou het. Dis eintlik 'n IPL probleem as gevolg van die COVID-19. Ons het maandag daaroor gepraat, maar daar's nou nog 'n klomp spelers wat uit die IPL onttrek het, wat 'n slegte ding is vir die IPL ongelukkig. Chris Lynn is die nuutste persoon. Dit is nou saam met Kane Richardson en Adam Zampa wat ook onttrek het en ons twee umpires wat ook nou besluit het hulle gaan nie meer deel wees nie, want hulle voel nie veilig. Daarsonie en die ander rede is Scott Morrison die minister van Australië het ook alle 'n verbod gesit op die vlugte wat inkom van India af. So hulle sit in 'n groot probleem. Hulle kan basies IPL klaarspeel, maar hulle kan nie teruggaan na hulle eie land toe nie. So dit is 'n probleem vir hulle. Op hierdie stadium baie van hulle sit in Doha. Hulle is daar onder quarantaine en dan moet hulle terugvlieg van daar af Australië toe en dan moet hulle weer onder quarantaine sit. So hulle gaan vir 28 dae moet sit onder quarantaine net om weer terug te kom in hulle eie land. Wat hartseer is, ons kan nog sien dat 'n paar spelers miskien gaan teruggaan, maar daar is nog daar is 14 spelers wat nog in die groep is van die Australiërs. Wat sê hulle is wel veilig soos David Warner, Steve Smith, Pat Cummins en Glenn Maxwell het gesê hulle is heeltemal okay. Hulle het nog interessante foto's op hulle Instagram ook gesit waar hulle hierdie groot pakke aan het met die maskers en goed gesê. Nee, hulle is nog reg. Hulle gaan nie hele toernooi voltooi. So ons het vroeër dit bespreek in die koerantbesprekings en ek dink jy ons besef die realiteit as jy nou in Indië is nie. Want selfs as iets met jou ook gebeur nou daar, is daar nie vir jou hospitaal nie, as jy vir jou suurstof nie. Dis massa mense, dis massa lyk like, so ek dink is 'n verskriklik ontstellende ding wat IPL so groot ding is en dan besef jy net aan die ander kant van hierdie stadion is dit net is so gemors, maar hulle bly mos in 'n bubbel basies. Ja. So gesê is 'n denkbeeldige bubbel, dis nie regte bubbel wat hulle kom oorsit nie. Maar die ouens sê hulle is heel okay daarsonde dat hulle kom nie regtig in kontak met enigiemand behalwe die span ouens nie. En jy mag nie uit daai bubbel uit beweeg nie. So alles word vir jou ingebring. En dis partykeer is dit baie lekker, party van die ouens kan tot golf speel terwyl hulle daar. So is glad nie baie nie. Gister was daar ook twee wedstryde gewees wat aan die gang was. Die Mumbai Indians het in die Rajasthan Royals gespeel. Mumbai Indians het die wedstryd gewen met 7 paaltjies. Dankie tog al voor Quinton de Kock het 'n bietjie vorm gevang. Hy het 70 van 50 balle aangeteken met 6 4e en 2 6e wat 'n goeie ding is vir hom want hy het gesukkel die afgelope rukkie. En dan sorry Elsa. Die Kolkata Knight Riders het gister verloor teen die Delhi Capitals. Ja, wat sal 'n mens nou sê? Ja, wel as jy nie weet wat 'n goeie cricketspan is nie, dan gebeur dit. hulle het verloor met 7 paaltjies. Dis die hardste ding vir my is seker Dawan is nou die persoon wat die meeste lopies aangeteken het in die IPL en hy het gister was Faf du Plessis nommer 1 gewees en hy het op 270 lopies gestaan met 'n gemiddeld van 67.5 en seker Dawan het net 6 lopies nodig gehad om hom verby te vat en toe gaan staan hy en slaan 46. So dit help ons nie baie nie, maar die goeie ding is vir Suid-Afrikaanse cricket is die spelers met die hoogste gemiddelde sover by die IPL is Faf du Plessis en Aby de Villiers. Aby de Villiers staan op 68 vir 'n gemiddeld en Faf du Plessis op 67.5. So ons doen goed. Ek hoop dit is 'n goeie ding wat vir ons. Wel, dis net jammer hulle speel nie vir die Proteas hier einde van die jaar nie. Maar ja, kom ons kyk maar wat gebeur. Ons moet uitkom by die nuwe Formule 1 kalender. Ja, hulle het gister aangekondig of Woensdag aangekondig dat daar 'n nuwe kalender is as gevolg van die Kanadese Grand Prix wat nie meer gaan plaasvind nie. Hulle het hom gaan kanselleer. Die rede daarvoor is die kwarantainetydperk. Die FIA wou graag gehad het dit moet minder as 14 dae wees en die Kanadese het gesê nee, dit gaan nie gebeur nie. Jy moet 14 dae kwarantain. En toe het hulle besluit okay, wel dan gaan hulle maar onttrek. Hulle gaan vir 2de jaar in opeenvolgend kan hulle dan nie deelneem aan die Kanadese Grand Prix nie wat hartseer is. Dis 'n baie bekende baan en ons baie groot resies al daar gewees. So hulle verskuif dit na Turkye toe. Hulle gaan in Istanbul dan plaasvind. Dit gaan in Istanbul plaasvind die 13de Junie. En sover is daar nie baie ouens wat
klaar het daaroor. Ek dink die enigste een was Latifi geweest wat gesê het, nee, hy is baie ongelukkig gehoor, maar dis sy tuisgrond, so ek kan verwag dat hy dit sal doen. So, die ander interessante ding ook, wat hierdie week opgekom het in die Formule 1 wêreld, is dat dit lyk of Jean Haas gaan ontslaa raak van die Haas-span. Dit is nogal interessant wat ek raak gelees het, en dit kan wees dat Dimitri Mazepin, wat op hierdie stadium ander span het, ek gaan nie hulle naam noem nie, want dit is nogal 'n bekende naam op Suid-Afrikaanse paaie. So, hy gaan, het lyk of hy dit gaan oorkoop, dis nog gesprake, dis nog nie regtig iets wat hulle gaan doen nie, dis nog nie bevestig of enig iets soos dit nie. Maar ek dink die ding daarvoor is, die Haas-span het nog nie goed gedoen die laaste ruk nie. Hulle het al die laaste ruk gesukkel, het so 2 jaar terug was hulle okay gewees hier in die middel rond. Maar hierdie jaar kan hulle net sowel nie eers opgedaag het nie. Hulle is so ver agter die res van die ouens, en ek dink Jean Haas is, ek dink hy is net moeg om geld in te stoot. En die rede hoekom hulle dink Dimitri Mazepin gaan koop is, hy wil 2 jaar terug, waar hy Force India gekoop het. En toe het Lance Stroll hom verbygevat, en toe het hy, of Lawrence Stroll het hom verbygevat en toe gekoop. So Mazepin sal regtig die kans vat as hy dit kry om daai span oor te koop, en dalk 'n goeie ding om van te maak. Dit sal interessant wees om te sien wat gaan gebeur. En vandag is die Portugal begin van Portugal. So Sondag is ek weer vasgenaal, maar ek weet jy kyk sommer qualifying ook, maar ek wil net sê as Haas verkoop, dan verkoop hy, maar as jy 'n Haas wil koop by die Queen Pet Shop. Hulle het Haasies. Het hulle Haasies? Hulle het Haasies. Ek het nie geweet nie, Haasie manier nie. Haasie manier. Maar nou Nieu-Seeland, hierdie maak my sin nie. Gaan moontlik 'n gedeelte van Nieu-Seeland rugby verkoop. Hoe verkoop jy daai provinsie, daai hierdie deeltjie kan jy kry? Nee, nie van Nieu-Seeland. Hoe verkoop jy 'n gedeelte van 'n nasionale span? Ek is seker of van jy kan 'n gedeelte van jou land verkoop as jy regtig wil, soos president Zuma basies die hele land verkoop. Ja, nee, hy het 'n land kon, dit behoort nou aan 'n ander groep. Wat hulle gedoen het is, of wat hulle gaan doen is, hulle gaan 12.5% van Nieu-Seeland rugby verkoop. En die groep wat dit gaan koop is Silver Lake. Wel is nog nie 100% nie, maar dit is hulle plan. En hulle koop dit vir $280 miljoen. En ek het gedink Suid-Afrika sal die eerste land wees om so iets te doen, want ons het altyd daai geld nodig. Daar's altyd geld nodig in Suid-Afrika. En wat dit gaan behels is, hulle gaan van die uitsaai regte ook dan bekom, en ons is nie seker of hulle dan ook 'n span gaan wil inskryf vir die Nieu-Seelandse kompetisie, byvoorbeeld 'n span van Kalifornië wat gaan deelneem in Nieu-Seeland ook nie. Dit is nog heeltemal duidelik nie, maar sover is dit net regte en sover van hulle merchandise en sovoorts wat hulle kan verkoop. Maar $280 miljoen is baie geld, en ek dink dit is 'n pad vorentoe toe eintlik vir rugby in Suid-Afrika ook, is om dit te verkoop aan private maatskappye sodat hulle 'n reg het om te sê dit is hoe hulle die span wil bedryf ensovoorts. En dit kan baie sekere politieke situasies ook uitsorteer in rugby en uit ons cricket uit ensovoorts. So ek is 'n groot voorstander vir sulke tipe goed. Hulle wil dit juist ook doen om rugby te bevorder in 'n land en spelers daar te hou. So nou het hulle ekstra paar miljoen rand wat hulle spelers daar kan hou, dat hulle nie in Europa of Japan en daai lekker speel nie. Ja. Ons het letterlik 'n minuut. Net vinnig die rugby vir die naweek. Okay, die rugby vir die naweek, as twee wedstryde plaasvind, die Bulls teel teen die Lions môre aand om 7:00. Dan Creel is interessant genoeg die kaptein. En dan Pieter Steef de Tooy is terug by die Stormers vir hulle wedstryd teen die Sharks. So ek sien baie uit daarna. Dit is nadat hy daai ernstige besering op sy been gehad het wat amper geamputeer is. So dit is die wedstryde vir die naweek, en dan natuurlik IPL ook vanaand, is al IPL Royal Challengers Bangalore gaan teen die Punjab Kings speel, en natuurlik gaan ek vir die RCB span skryf. Oh, okay, ek gaan julle los dan met 'n stukkie wysheid. As iemand vir jou biltong bring, Jacques het vir ons biltong gebring, en wat jy doen as jy nie wil deel nie, is baie maklik. Maak hom oop, hoes in die pakkie, en dan sê jy, hoorie, wil jy hê? Dan is dit so om weer te geseën het. Jacques, baie dankie. Baie dankie, geniet julle dag. Geniet die naweek, ja. Nie die Formule 1. Dit is Jacques Erasmus, wie jou sport. Kom ons gaan groen.